whoever you need to be. With Vital. So elke dag op Expresso kry ons gesondheidswenke van André de Plessis van Vital, maar het jy geweet vir slegs R30 per jaar kan jy kwartaalliks inskryf om kwartaalliks hierdie wonderlike tydskrif te kry. Dit is die Vital tydskrif en daarin is daar baie gesondheidswenke en nog makliker resepte om te maak. En ons gaan nou vir jou wys hoe maklik dit is saam met Andrea en ons maak 'n resep wat uit die boek uitkom. Little Gems is die naam van die ding. Dis korrek, ja. Nou dit is so maklik en ons vat eintlik 'n groot risiko want dit is die eerste keer wat jy hierdie gaan maak op nasionale TV of eintlik ooit. Dis korrek. Die resep is eintlik van Jenny Davies, een van my kollegas. Mm-hmm. En dit is vir my onweerstaanbaar gelyk is in ons tydskrif. Ja? Toe besluit ek ek gaan dit maak. Okay, wel wat het ons nodig om hierdie te maak? Ons het eers skorsies nodig. Mm-hmm. So hulle is 'n stoom. Jy kan dit of in die mikrofoon doen baie vinnig. Jy sny hulle in die helfte, gesig onder toe op 'n bord, stoom jy hulle vir 5 minute. Net 'n skoon bord, geen water, geen niks. Niks nie. Okay. Maar dan sit jy gesig af dat hulle die vog inhou. Mm-hmm. Of jy kan hulle of 'n mikrogolf of enige soos In die mikrofoon, ja. Okay, goed, ja. As jy dit in die oond gaan maak, gaan dit bietjie vog verloor. Okay. So of jy kan dit stoom in 'n kastrool wat ook baie vinnig is. Jy hoef nie te kook in 'n klomp water nie. Mm-hmm. En tot hulle sag is, en ons gaan hulle vul met verskeie ander bestanddele hierso. Alright. Nou, afhangend van hoe oud die of volwasse, sal ek dit eerder so sê, die skorsies is, kan jy soms hulle pitte eet of soms nie. Jy sal sien die ene is bietjie meer volwasse, so sy pitte is redelik hard, so ek gaan dit uithaal. Wow, is hulle sagter as hulle jonger is. Ja. Okay. Is hy? So mens eet dit net so die pitte net so eet sonder enige. Ja, jy kan ja, die so is nou sien ons al die bytjies uit. So dit gaan glad nie jou dik darm beïnvloed nie of Nee, dit is nogal sagte oplosbare vesels wat in die bytjies is. Okay. Ja. Alright. So wat ons nou gaan doen basies is die inhoud, so dis nou die jonger skorsies. Ons gaan die inhoud uithaal. Okay. En jy moet dit eers afkoel voor die tyd natuurlik. Okay. Dan is jou hande baie brand. Sal dit help? Ja, as jy hulle kan vat. Ek sal my inklim. En sal dit in die bak. Ek het daarvan om myne met so klein bietjie suiker te eet, maar soos ek hier sien is dit 'n bietjie van 'n wat se naam? Dis nie 'n soeterige hapie nie. Nee, jy kan dit met suiker en kaneel bedien, maar dis nie die gesondste manier nie. Uh-huh. En waar ons enige kans kry, is dat ons mos altyd soveel as moontlik voedingsstof by. Ja, dit is en waar. Die idee van hierdie dis is ook 'n vinnige, maklike maaltyd vir 'n enkel persoon of vir twee mense om te maak. Uh-huh. En dit kan of bedien word as 'n vegetariese gereg vir een persoon of as 'n bykos, okay, saam met ander kosse. Dit sê dit lyk pragtig op die boek. Ja. So ons moet seker maak dit kom so uit. Ja. Ons gaan probeer. Wat ons byvoeg is geroosterde sonneblomsaadjies, okay, liggies gerooster, mm-hmm, en mieliepitte. Ja. Dit kom uit 'n blikkie uit, maar dit is piek fyn, mens kan dit vars kook ook. Kan mense van daai romerige Jy kan, ja. Okay. Die skorsie is redelik romerig, wow, en dan 'n bietjie paprika. En een beetje currypoeier, mm-hmm, andersom, ik heb het in verkeerd opgesê. Mm-hmm. En dan gekrummelde feta kaas. Ja. Dit gee lekker soutigheid. So jy sal sien, ons het nou nog nie sout bygevoeg, ons gaan nou proe. Mm-hmm. En die glas eie, een beetje daarvan in die mengsel en dan die rest om het net mooi lyk. Okay. So wat ons nou basis doen, is ons roer dit hier. En sê my gou, terwyl ons so meng, wat is die hoofbestanddeel in elke kos wat goed is vir mense? Sê nou in die skorsie byvoorbeeld. Skorsies is baie ryk in sagte vesels wat baie goed vir jou darmkanaal is. Vir mense wat ly aan spastiese dikdarm, ja, of wat hulle sê irritable bowel syndrome, ja, sê hulle ervaar baie minder ongerief as hulle skorsies en murgmandpuntjies en butternut ook eet. Vir al die saadjies ek sal doen. Ja, die saadjies is baie lekker sag. Mm-hmm. So, wat van die ander goedjies? Ons het mielies. Mielies is ook ryk in vesels. Daar's nie veel voedingsstowwe in mielies self nie. Mm-hmm. Dis nie so voedingsryk in vitamiene nie, maar dis hoekom ons die sonneblomsaadjies ingesit het vir die sink. Mm-hmm. Dis baie belangrik. En ek onthou so 'n paar weke terug het ons iets gedoen oor gluten. Ja. En as ek nou reg onthou, het mielies nie. Nee, daar's definitief geen gluten. So dit is veilig. Ja, okay. Definitief. En dan het ons gehad die paprika en die wat is die ander? Die speserye is maar vir die geur. Dit gaan nie vir jou veel voedingswaarde gee noodwendig nie. Mm-hmm. Ja, die currypoeier. En dan wat het ons nog ingesit? Die feta kaas is natuurlik goed vir proteïene en kalsium. Ja. En hierdie, het jy nou weer geweet? O, die glaseie is natuurlik ryk aan antioksidante en magnesium. Kyk, alle groentes wat groen is, is ryk in magnesium. Daar het ek nou gesê. Alright. Goed, so dis omtrent klaar. Ek dink dit lyk amper so mooi soos Jenny se. Kom ons kyk. Dit lyk. Ja. Hulle het net mooi blaartjies daar opgesit. Sien my net meer.
Nee, dat lijkt prachtig, André. Dat is hij. Right? En... In sekere resepte nog baie meer is beskikbaar in die tydskrift. Ja, elke uitgawe van die tydskrift het heerlike gesonde resepte in. Ons sê selfs wat die voedingswaarde is, hoeveel kilojoules en proteïene vir die wat hulle gewig bietjie dophou, maar jy kan gewaarborg wees dis baie gesonde resepte. Ja, en jy sal nou sien dit is iets wat baie vinnig is om te maak. Mens kan selfs as jy die aand 'n ete kook, soos byvoorbeeld hoender en skorsies ensovoorts, 'n paar ekstra skorsies stoom. Het in die ijskas houdt die volgende avond of vanmiddag eten. Dus een lekker lichte middag eten. Oh, dat wel. Zo, wat jij hoe smaak je die lekker lichte middag eten? En wat ik wil zeggen is, wanneer jij voelt als rechtig, heb ik die zout nodig. Kan meestal van die zout opgooien. Maar ik denk, die feta kaas daarin zal nog die waard doen. Dankie, dankie. Hier gaan ons. Nice. Wat we ook kan doen, is, wat die recept in die tijdschrift doen, is om een beetje gaar hoender... Of mens kan selfs tuna wat in 'n blikkie is, ja? of sardientjies byvoeg. So daar's verskeie variasies op die tema wat mens kan doen. So jy reken ek moet 'n bietjie sout, daar's nou reg. Perfek, so 'n klein bietjie sout. Okay. Perfek, ek sien perfek. Ek het 'n bietjie van 'n kans gevat, soos ek seker dit nog nie self gekook nie, maar dankie dat jy vir my reg help. Goed gedoen. So 'n bietjie groente sout is net die ding, né? Dis dit. Andre, baie dankie. Dis 'n plesier, geniet dit. En as jy enige resepte het om te deel, waar kyk ek? Ek kyk vir jou. Gaan deel dit asseblief saam met Andre op haar Facebook bladsy, Andre de Plessis Vital Expert. En kry die tydskrif. Baie maklike, baie goeie resepte om te maak by die huis. Be whoever you need to be with Vital. Stay with Expresso and SABC3.